die ander EE3 in 'n vorm van 3 boekies wat dit is. Die eerste enetjie wat ons nou kan kyk is die blauwetjie is gebedsvriende. Mense, dit is baie belangrik, kry vir jou 'n gebedsvriend wat vir jou bid terwyl jy met hierdie kursus besig is. Dat hy jou moet help wanneer jy moedeloos voel of om te sê, ek voel nie vandag om te gaan nie, maar bid vir my, ek moet daar wees. Kry vir jou gebedsvriend, dit is baie belangrik en soek jou gebedsvriend uit. As ons na die volgende enetjie kyk, dan sien ons daar groeivernote. Dit is 'n boekie wat jy gaan deurlees en is deel van die kursus hierdie om te sien hoe jy geestelik kan groei. En hierdie enetjie is jy seker, dis jou eerste werk wat jy gaan doen. Wanneer jy die kursus begin loop en met iemand loop, gaan jy hierdie boekie vir iemand gee om te lees wat sy hart en lewe vir die Here gee. Dan het ek net so 'n paar dingetjies gevat. Ek het so 'n stiekertjie wat jy in jou Bybel sit, wat jy kan plak. Hoe lees jy die Bybel? Mense, ons het gewoond geraak om die Bybel te lees in die oggend toe te maak en te sê ek het die Bybel gelees. Hier is so 'n paar punte, bietjie stil te word, bietjie te luister. Hoor wat die Here vir jou wil sê. 'n Opdrag wat die Here dalk moontlik vir jou, dit kan jou dalk daar help. Baie keer vra ons, hoe moet ons bid? En hier het ons 'n gebedswiel wat jy gee. Jy sal sien dit begin by nommer 1 wat in die psalms is met lofprysing en hy gaan deur tot by nommer 12 waar ons weer eens vir die Here dankie sê. Hier bid ons vir elke ou, tot vir ons land Suid-Afrika, ons bid vir mense. Hierdie gebedswiel kan jou help net om 'n idee te kry. Elke het sy eie gebedslewe. Moenie jou gebedslewe verander nie. Maar wanneer jy dalk sukkel, kan jy gerus hierna kyk. Dan kom ons by 'n teksvers wat die duiwel mense aanval. Hy sê, as jou gedagtes vermenigvuldig, ek sal dit verkoop en vertroos. En daar sê die Here hy sal dit doen. Ek het hierdie traktaatjie of papiertjie met goedjies agterop wat ons gekry het, wat jy gerus 'n bietjie kan deurlees. Dis vir jouself in jou sak en sit, om dan nou daardeur te gaan en as jou gedagtes so 'n bietjie hardloop om dit so 'n bietjie terug te bring en te besef, maar weet jy wat, kom ek bedink die dinge wat daar bo is, wat lieflik is en wat loflik is. En ek vergeet hierdie negatiewe gedagtes en dinge wat gebeur. So ons moet onsself voorberei om die evangelie aan te bied. Die volgende ding wat ons moet onthou wanneer jy met hierdie kursus begin, gaan daar heel wat aanslae wees op jou bediening, jou lewe of wat ook al die geval is, want die duiwel wil nie graag hê dat jy hierdie evangelie moet uitdra nie. Hy wil nie hê jy moet die opdrag van die Here uitvoer nie. En dis iets wat hy vir ons almal gee. Hy sê, gaan dan heen en maak disippels van alle nasies. En ons gaan sien dat die EE3 waaroor dit gaan, oor 16 weke, gaan ons dit so 'n bietjie intrek op 'n Saterdag. En ons gaan aanbiedinge doen. Elkeen van julle gaan teenoor iemand sit en nie teenoor jou maatjie nie. Ons gaan kies wie gaan Armand sal dit doen, wie gaan teenoor wie sit. Ons gaan luister, hy gaan dit bietjie op 'n videoband sit. Laat ons dit bietjie leer. En mense, julle is baie welkom as ons klaar is om vrae te vra. Asseblief, as daar iets is wat jy nie verstaan nie, vra die vraag. Ek het eendag met 'n professor vir my gesê, Dan, jy kan binne 5 minute slim wees of jy kan dom bly vir die res van jou lewe. En ek het sê, maar prof, hoe werk dit? Ek verstaan dit nie. Hy sê, as jy vra, sal jy dadelik die antwoord kry. Hy sê, maar as jy nie vra nie, gaan jy nooit weet wat gebeur. En daar's geen dom vraag nie. Ons gaan met die evangelisasie begin en julle sal sien waaroor gaan dit. En hy sê dit mooi, evangelistic explosion. Dis nie hierdie ontploffing waar ons mense uit mekaar uit gaan skiet nie, maar dit gaan daardie uitbreiding wees. Hier sit vandag 10 mense wat hierdie kursus loop. En jy gaan vir 'n ou vertel van hierdie kursus. En die volgende keer het jy iemand gewen, dan moet jy onthou dis 11. En die volgende ou, as jy weer kom kry, dan sit ons met 20 mense wat opgelei is. En so gaan ons uitbrei met die evangelisasie. En hy's opgebreek in verskillende eenhede. Ek wil vandag vir jou sê, as jy jou hand vat en jy kyk daarna, nie een van julle wat hier sit vandag kan vir my sê, julle kan nie die evangelie doen. God het die hele evangelie in jou hand gesit. As ons heel eers kyk daarna, dan sien ons almal van ons het 'n duim, ek glo nie een het 'n duim verloor nie, né? En met hierdie duim ry loop ons.
Ons het al baie keer gesien, wanneer hy sy duim gooi, dan stop iemand en hy tel hom op, en het hy betaal vir daardie rit wat hy gekry het? Nee, dis die ewige lewe, is gratis. Dan sien ons hierdie vinger, dis die mens. Is ons nie geneig om bietjie te sê, het jy gehoor wat Pietie gedoen het? Jy weet, ons wys so bietjie vinger na ander. En daarom is dit die mens, ons is sondaars. Ons het oortree, ons het tekortkominge. En dan langs met ons hierdie lang vinger, die lang stene wat mense baie keer gebruik vir tekens, en dit is die almagtige God. En hier het jy 'n teksvers ingesit, tussen hierdie twee vingers. Ek sal jou nooit begewe en nooit verlaat. Dink 'n bietjie daaraan. Het God jou al een oomblik verlaat, dan moes hierdie vinger dalk nie daar gewees het. God sê, ek sal jou nooit begewe en nooit verlaat. Dan kom ons by die ringvinger, en dit gee vir ons Jesus Christus, die bruid wat vir ons gesterf het. Dan kom die kleinste vingertjie van almal, en dit is geloof. Jy moet geloof hê soos 'n mosterdsaad. Moet nie dink aan groot geloof, dink aan daai klein geloof. Here, U het vir my mosterdsaad gegee, ek gebruik 'n mosterdsaad, ek gee nie om oor die boom nie, ek gebruik hom. En daar het jy die hele evangelie, en dit waaroor ons gaan praat, in jou hande. So God het vir almal wat hier gesit het, 'n volmaakte hand gegee. En nie een van ons het 'n verskoning om te sê, weet jy wat, ek kan dit nie doen. Nie een van ons kan vandag sê, al voel ons hoe, God het my verlaat. Ons voel baie keer so. Maar wanneer jy so voel, kyk 'n bietjie na jou vingers. Besef, God sal jou nooit verlaat. Hy het jou lief met 'n ewige liefde. Gebruik dan hierdie klein vingertjie, hierdie geloof wat God jou gegee het, daai klein mosterdsaadjie. Gebruik dit om te besef hoe groot hierdie God is en hoe lief vir jou het, en hy sê ek sal jou nooit begewe en nooit verlaat. As ons kyk na ons eenheid, die toerusting van geloof wat ons het, dan sien ons daarso, ons gaan nou kom by die primêre doel van die opleiding. Excuses. Ek gaan nie nou heeltemal uit die boek uitwerk nie, ons gaan 'n bietjie later uit die boek uitwerk, julle sal sien. Maak julle boeke oop, en kyk ons heel eerste, as julle so omblaai, dan kry julle 'n gedeelte wat sê geloofsverklaring. Dit behoort julle so op bladsy 6 te wees op julle boek. Mense, die geloofsverklaring wat ons het, en die primêre doel wat ons gaan gebruik is dit. Jy gaan daai gedeelte deurlees, en jy gaan daai vraag antwoord vir jouself. Niemand anders nie. Dis 'n vraag en 'n antwoord daai wat jy gaan antwoord. Jy gaan deur daai gedeelte lees. En wanneer jy dit lees, wees eerlik met jouself. En kom voor U en sê, Here, weet jy wat, hier skiet ek word. Here, dankie dat U my hier gehelp het. Dis baie belangrik. En daai gedeelte kan jy uitskeer, jy kan hom in jou boek los, jy kan hom in jou kamermuur vasplak, maar dis 'n belydenis daai, die geloofsverklaring en die beginsels, dat jy as kind van die Here bereid is om te doen wat die Here wil hê. So jy kan daardeur lees op bladsy 6, en as ons dan nou gaan na bladsy 7 en bladsy 8, daar gaan dit basies vir ons so 'n bietjie wenke gee, maar die kan julle deurlees. Ek sal die wenke alles sommer so in die lesing inbring, wat dit vir ons dan baie makliker maak. As ons dan gaan na die toerusting van die gelowiges, dit beteken eenheid 1, dit is op bladsy 10. Ek wil net vinnig vir julle wys soos ek aangaan en wat ook al. As ons kyk na die swart gedruk nommer 2 wat daar staan, Bybelse beginsel van die evangelisasie, dis ons almal op daai punt. Dan is daar 'n sinnetjie wat sê, eerste beginsel, elke gelowige moet en dan is daar niks nie. Julle sal sien soos ons aangaan en dit begin behandel, sal daar 'n streepie onder wees, en dis die woordjie wat daar pas. Die woordjie wat daar pas is getuie. Eerste beginsel, elke gelowige moet 'n getuie wees. En dit is baie belangrik, dat wanneer ons deur hierdie kursus gaan en jy sien op die aanbiedinge daar 'n streepie onder die woord, dan kan jy jou boek kyk en jy sal sien hy is daar. Ek gaan nie baie uit die boek uitwerk nie, maar as ons klaar is en jy het hom dalk gemis, dan gaan ons definitief julle 'n bietjie wys. Kom ons kyk 'n bietjie die primêre doel.
om die evangelie effektief met ander te deel. Hoe kan ons hierdie evangelie deel? Hoe kan ons met iemand praat? En die eerste wat ons altyd sê, weet jy, ek kan nie met mense praat. Ek is bang om met iemand te praat. Daar's 2 evangelies wat ons het. En ek waarborg julle, dat die eerste evangelie kan almal verkondig en ek het nog nooit gesê, ek kan dit nie doen. Ek noem dit die lamppaal evangelie. Daai evangelie wat op die lamppaal staan en sê, korrupsie in ons land. Daai lamppaal wat sê, 3 mense is vermoord. Daai lamppaal wat sê, petrolpryse gaan op. Daai lamppaal wat die ekonomie op die paal het. Wie van ons het nog nie met van daai evangelie gepraat? Wie van ons het nog nie daai evangelie verkondig? Almal van ons is bereid om die lamppaal evangelie met groot vrymoedigheid te verkondig. Dan kom die ewige, die evangelie wat God vir ons gegee het. En weet jy wat, dan skroom ons met die, ek wonder wat gaan mense sê as ek wonder hoe gaan ons. En dis hier waar die Heilige Gees en die Here ons gaan help, as 'n groep mense, om met daardie boldness uit te gaan. Dat die Heilige Gees in julle werk, en vir jou sê, spreek, en as jy nie wil, en dan voel jy dit borrel, en dan kom dit, dan doen ons dit. En dit is die evangelie, wat die Here wil hê, ons moet doen, en daarom wil hy ook vir ons sê, wat is die primêre doel wat daar is. As ons kyk, om ander getuies op te lei, dit is so belangrik as ons kyk na sekere dinge. Wat beteken ander getuienis? Jy gaan vir iemand vertel van die kursus. Jy gaan iemand aanmoedig om die kursus te loop. En dit is baie belangrik, dat ons vir iemand anders vertel van die evangelie. Jy maak hom dors, en wanneer jy hom dors gemaak het, dan begin hy. En hierdie evangelie is een van die duidelikstes, en die mooistes is Petrus. Petrus het by sy broer gehoor van Jesus. Hoeveel keer hoor ons van Jesus? Petrus het met Jesus gepraat. Hy het met hom gesels, maar hy het hom nog nie aangeneem. En die derde plek waar hy inkom is in die Lukas evangelies. Toe die Here vir hom sê, gooi jou net aan die ander kant uit. Wat gebeur as jy net uitgooi? Daar die groot visvang. Toe kom Petrus en hy bely en erken hy is 'n sondaar. Hy sê, waarlik, U is die Christus. Presies so werk die evangelie vandag nog. Die voorbeeld het die Here vir ons gegee en dit kom uit die Bybel. As ons kyk na die volgende ene, dan sê hy om nuwe gelowiges te begelei en groei. Mense, ons moet mense help om te groei. Ek kan vir julle daai boek gee en sê, daar's vir julle evangelisasieboek, mense gaan uit en doen die evangelie. Ons gaan die evangelie groot skare aanlei, want ons is nie opgelei. En ek dink almal wat hier sit, of jy in die skool is of nie in die skool is, jy is opgelei om iets te doen. Jy het jouself opgelei om iets te doen. Jy het nie net ingetel en sê, ek weet hoe om 'n motorkarwiel om te ry. Jou pa het vir jou gewys hoe om te doen. Dis belangrik dat daardie evangelie gedoen word. Dan sê om deel te neem aan 'n wêreldwye uitvoering van Jesus se groot opdrag. Kom ons kyk 'n bietjie vandag. Hoe kan ons dit in die wêreld insit? Armand is baie goed met 'n komputer en met redigering en al daai. Armand vat die evangelie en hulle sit dit op YouTube. Hoeveel mense sien die kursus? Hoeveel mense word aangeraak? Hoeveel mense hoor die woord van God? Is dit nie wat die Here gebruik nie? Hy gebruik hierdie persoon vir 'n aanbieding, daai persoon om dit uit te dra, daai persoon om te praat. Want ons is die liggaam van God. Arms kan nie dieselfde doen as die bene nie. En ek sê altyd, mense, leef jou bediening uit. Moenie bekommerd wees oor Pietie of Koos of iemand anders. Want wanneer jy 'n bediening uitleef, sit jy vir jouself 'n mooi hoed op. En as jy iemand anders se bediening wil uitleef, dan sit jy nog 'n hoed op. En as jy nog 'n ou wil uitdien, dan sit jy nog op en dan lyk jy naderhand soos 'n clown. En dis nie wat die Here wil doen. Die Here sê ja. Net jou bediening. En as dit jou bediening is wat die Here vandag vir jou hier gee, dan gaan jy hom vat en jy gaan hom uithardloop en die Here sal getrou wees om jou in alle te help wat dit kan. As ons kyk na 'n tweede beginselraad. Die eerste beginsel sê, elke gelowige moet 'n getuie wees. En daar kan jy sien die streepie wat getrek is en dit wat in jou moet kom.
Hoekom getuig Christene nie? Ek het dit sommer so vinnig net al ons gepraat. Heel eerste, ek is bang vir verwerping. Wat gaan mense sê as ek hom vertel van Jesus? Want weet jy wat sê die duiwel vir jou? Hulle ken jou verlede. Hulle weet wie was jy gewees. Hulle weet wat het jy gedoen. Is dit nie die eerste gedagte wat by mense opkom nie? Hoe moes Paulus gevoel het, 'n moordenaar? Hoe moes hy gevoel het? Toe hy die eerste keer die evangelie hoor. En ek dink dieselfde ding wat deur sy gedagte gehardloop het. Maar ek het hierdie mense doodgemaak, nou moet ek die evangelie hoor. Kan jy sien hoe getrou is God met die Heilige Gees? Die volgende punt, ek weet nie hoe nie, wat soms waar is. Jy hoor 'n ou die evangelie aanbied, jy hoor 'n prediker op daardie preekstoel en jy begeer om soos hy te wees. En weet jy wat? Hierdie evangelie wat hier uitgaan, is daardie evangelie wat daai prediker preek en hy kan nie by 'n persoon uitkom by jou werk. Hy ken hom nie, maar jy ken hom. En jy kan die evangelie oorwerk. Dis nie my gawe nie. Mense, evangelie is almal se gawe, want almal van ons kan praat. Hoekom sê ek dit is ons gawe? Dis nie jou gawe miskien om oor see te gaan, of in een van die Afrika lande in te gaan. Dis nie jou begeerte nie. Maar weet jy wat? Dis jou begeerte om iemand van Jesus te vertel. En dit is waaroor hierdie ding gaan. Ek getuig deur my lewe. Dis baie belangrik. Ons optrede, en ons word baie getoets in baie opsigte. Wanneer jy by mense kom en jy kry swak diens, dan trek die kook 'n bietjie op en hy kom lê so onderkant jou ken. En daai taxi kom so vinnig hier voor die indraai, dan trek die kook 'n bietjie op. So ons moet onthou mense, wie ons is normale mense. Wie van ons het nog nooit kwaad geword, dan kan ek nie my hand opsteek. Wie van julle het nog nooit 'n fout gemaak, ek kan nie my hand opsteek. Want weet jy, kom ons wees daai normale mense. Ek fouteer en ek gaan terug en ek sê, Vader, vergewe my. En weet jy wat gebeur? As jy jouself evalueer, dan kom jy agter, jy het 5 keer 'n week kwaad geword, is nou net 3 keer. Is dit nie 'n teken van geestelike groei nie? En as jy jou weer kom kry, dan stop jy so en sê vir die taxi, gaan maar voor. Kom ons, is dit nie groei nie? Mense, wees jouself asseblief. Ons is nie superwesens nie, en ek kan ook nie 'n superwesen wees nie. Ek wil net 'n kind van die Here wees. En 'n kind van die Here is daai ou wat 'n fout maak en sê, Here, ek is jammer. Wat 'n fout maak en sê, Chris, ek is jammer oor wat ek gedoen het. En ek sê nie 'n Christen is verkeerd nie, maar kan ek die uitdrukking so gebruik? Baie keer dan spraak ons van 'n Christen, of ek sê ek is 'n Christen, ek sit die Bybel onder my arm, 'n mooi soet en 'n blink soet, en ek oordeel almal. Daai ou, kyk hoe rook hy, daai ou, kyk hoe drink hy, daai ou, kyk. Ek het vir jou as 'n Christen 'n waarskuwing. Daar's een vakature van 'n regter in God. So moenie probeer om nou al te oefen om 'n regter te wees. Jy gaan die woorde hoor, ek ken jou, gaan weg. Daar's een regter. Kom ons wees normaal toe. Kom ons maak 'n fout. Kom ons gaan aan. En dan kom ons verder. Dis nie 'n leraar se werk nie. Daar is nog onbelyde sondes in my lewe. En dis hoekom ek vir julle ook daardie, hoe lees ek die Bybel gegee het. Daardie gebedslewe. Net om te help, nie dat 'n mens se gebedslewe nie op datum is nie, maar 'n gebedslewe waar jy na die Here toe kan kom, soos 'n koning Dawid en sê, Here, ek het gesondig. Ek is jammer, Here. Ek is jammer. En weet wat is die nadeel van alles? Jesus het gesê 70 maal 7. En as ek 7 maal 7 maal is 49 met 'n 0 is 490 keer wat ek moet vergewe. Maar partykeer is dit moeilik. Maar onthou net een ding, ek wil vandag kort getuietjie inbring. In my eie lewe van vergifnis. Daar was 'n stadium in my lewe wat ek en my dogter haaks geraak het, ek is baie lief vir my kind. En ek was so kwaad geweest dat ek gesê het, ek sal jou nooit vergewe.
Prediker het my gepraat, dan kom ek bid, ek sê, luister, ek sal hel toe gaan, maar ek sal haar nie vergewe nie. Maar die Here het my nie gelos nie. Hy het my gepraat. En terwyl ek praat een môre weer voor die Here stil is, toe sê ek, Here, dit vreet my. Toe sê die Here vir my weer eens, gaan lees vir my die kruisiging. En ek lees die kruisiging en ek sê, Here, weet jy wat? Wat staan hier? Daar's 'n sondaar wat gesê het, vergewe my. En asof die Heilige Gees lees weer 'n keer. Toe die derde keer lees, toe lees ek iets raak wat ek oorgelees het. Jesus het nie daai mense daar vergewe op daai stad. Hy het gesê, Vader, vergeef hulle, hulle weet nie wat hulle doen. Toe besef ek die seer in Jesus. En ek besef die seer in my eie lewe. Ek sak op my knie en ek sê, Here, vergewe my kind, sy weet nie wat sy gevoel. 'n uur daarna toe bel my kind my. En tot vandag toe nog is daar vrede en blydskap. Ek het ook vir die Here vra hoekom. Hy sê daar is soveel mense wat worstel met vergifnis my kind. Soveel mense wat nie wil vergewe nie. Het jy gevoel hoe voel dit as jy nie wil vergewe nie? Het jy gesien waar gaan jou gedagtes? Mense, kom ons leer dit by die Here van ons leer. Dis hierdie kursus. As ons verder aangaan, dan kyk ons die tweede beginseldag. Dit is die verantwoordelikheid van die leraar en gelowige stoeteris. Kom ons kyk op is dit so? Is dit die leraar se verantwoordelikheid om gelowige stoeteris? Julle sit met een prediker hier, 800 mense, 800 dae, sy elke dag van die week iemand gaan besoek, kyk hoeveel jaar gaan dit wees. Here, julle nodig. Het julle hand nodig. Daai prediker daai boodskap gebring het, om daai boodskap te vat en uit te dra. En dit is wat baie belangrik is as ons kyk. As ons kyk, leierlidmate is die leraar se vennote in hierdie verantwoordelikheid. Julle wat hier sit vandag. Julle is die mense wat die Sondag daar buite gaan kry, dat hy Sondag hier kan kom hoor wat die Here vir die leraar sê. En een dag kan jou leraar miskien by 4 mense uitkom. Op een dag kan jy by 1 uitkom, maar jy is 10. Ons kyk 'n bietjie. As die Heilige Gees werk in 10 mense, sit daar 10 mense meer in die kerk Sondag. En dan kom luister na die boodskap. En dit is wat belangrik is as ons kyk na hierdie gedeeltes, wanneer ons sien daar. En daar sal julle weer sien in julle boek, daai streepie wat daar is, leraar is die antwoord wat hy daar moet hê. Die derde beginsel vir effektiewe toerusting is die diensopleiding. Daar is nou weer die streepie en daar kom 'n diensopleiding. Dit is noodsaaklik. 'n Diensopleiding is dit wat julle nou doen. Julle gaan nou sien hoe word julle opgelei in die evangelie. En hierdie lesing 1 is so bietjie meer van hoe ons dit doen, maar van jou lesing 2 en 3 af kan jy agterkom, nou moet ek begin werk, nou gaan my werk eintlik. So hierdie goed wat julle nou invul, is nog lekker weeswerk. 'n Diensopleiding beteken jy word opgelei en jy word gebruik. Dis baie belangrik, jy word gebruik. Jy gaan nie hierdie kursus loop en nooit gebruik word. Maar ek wil sê, maar waar word ek gebruik? Jy word gebruik wanneer jy in die bank staan. En jy staan nou by jou en jy is nie lang tou en jy raak gefrustreerd en jy koos begin praat. En jy begin met hom gesels. En wanneer jy met hom gesels, dan vra jy Here, dat die Gees van God praat. Heel eerste gaan ek nie bang wees nie, gaan nie skaam wees nie, en ek gaan sê wat die Gees van God sê. Die Here sê, ek het julle al die mag gegee. Julle sal groter dinge doen as wat ek gedoen het. Wat het hy gesê? Ek spreek wat die Vader sê ek moet spreek. Het God die beloof ek gee jou groter dinge doen? Dankie Here, ek sal spreek wat U vandag wil hê moet spreek. En daardie gedeelte gee jy daardie verhouding. Jesus het sy disippels opgelei, en dit is belangrik, hy het dit gedoen. Hy het nou Petrus so 'n bietjie gedigtig en so 'n bietjie gesê, julle moet leer om te vergewe, en so het hy die disippels opgelei.
En as ons kyk na die volgende gedeelte, evangelisasie word gesnap eerder as geleer. En mense, julle gaan agterkom, daar's 'n paar goed wat ek in die boek vir julle heeltemal gaan verander, want ek hou nie van 'n papegaai. 'n Papegaai praat een aan mekaar en almal weet hy gaan sê môre Polly sê môre en die telefoon gaan ly. Ons gaan dit nie doen. Ons gaan daar 'n sekere vraag wat ons 'n bietjie gaan verander, ons gaan hom aanpas met jou werksomstandighede. Ons gaan hom aanpas waar jy in die tou staan. Ons gaan hom aanpas wanneer jy iets gesien het. En 'n ou, as jy die vraag gevra het, sal hy agterkom, weet jy wat? Ek moet antwoord. Ja, vertel ek nooit antwoord. Dan sê in diensopleiding, dis die EE3 verskaf rolmodelle. EE3 in diensopleiding is die toenemende leerproses. So dit is iets wat ons gereeld gaan doen. En Armand, ek hou van die manier wat hy gepraat het en ek gaan hom opvolg daar, dat hy gaan gereeld sessies hê en hy gaan dit bietjie terugspeel en julle gaan luister daarna. En ek dink hy gaan series dalk maak met vir julle series, ek weet nie. Maar verstaan, dit gaan vir julle baie maklik wees om deur hierdie werk weer te gaan en so aan. Ons het baie keer, as ons hare so 'n bietjie in die grys kan word, dan sê ons met baie maklik, weet jy wat, ek vergeet maklik. Dis iets wat ons sê, maar weet jy wat, die Here gee vir jou wysheid. Hy sê, as daar iemand onder julle is wat wysheid word. Mense, dit is so belangrik dat jy net daai klein saadjie hier voel. Dis al, moenie bekommerd wees oor groot saad. Doen net wat die Here vir jou sê. As ons kyk na ons volgende ene, die 4de beginsel, geestelike vermenigvuldiging, dis die woordjie wat daar uit is, wat gaan inkom. As julle seker waar almal is, wat 'n bladsy. Dan kom ons daar geestelike vermenigvuldiging, om partyes op te lei, kan veel groter ewigheidsimpak hê. En 2 Timoteus 2:2 sê, en wat jy van my gehoor het, vertrou dit toe aan die getroue manne wat bekwaam sal wees om ook ander te leer. Mense, ek gaan nie net 'n EE3 groepie aanbied nie. Ek wil ten minste 2 of 3 mense hê wat ons kan oplei as dosente. Dit gaan 'n bietjie meer werk wees as die EE3 kursus self. En ons gaan julle help. Waar jy kom en jy sê, weet jy, ek gaan in hierdie gemeente die dosent wees. As Armand nie is nie, gaan ek dit doen. Ons gaan nie kyk na titels nie. Die Here het nie 'n titel gesit. Ons gaan kyk na gehoorsaamheid. Hoe gehoorsaamheid is God jou roep om 'n dosent te word, gaan jy wees. Hoe gehoorsaam kan jy wees? En weer eens, hoe kan ek voor mense staan? Ek kan nie praat. En in hierdie klas gaan ons leer om te praat. Ons gaan leer om so te kyk en nie so te kyk nie. Ek wonder wat gaan Chris of Johan of Piet sê as ek nie kan bid. Ek wonder wat gaan Sunny sê as ek nie die vraag kan antwoord. As ons die vraag nie kan antwoord nie, is ons in diensopleiding, ons help mekaar. As ek sukkel om te bid, ons is hier om te luister. Weet jy wat? Ek wil jou terugvat na 2 gebeure toe. Een was Samson gewees. Hy was, kom ons gebruik die Engels, Jan en Jan. Samson sy lewe was verby gewees. En hy sê, Here, dink nog hierdie keer aan my. Hoe lank is daai gebed? Hierdie lang gebed wat sê ek kan nie bid nie. Hoeveel keer het jy in jou eie lewe gesê, Here, ek is moedeloos, help my. Wat 'n kragtige gebed. En die Here het jou gehelp. Die duiwel laat jou luister na hierdie ou wat sy gebedslewe op die kansel op datum bring om 'n halfuur te wil bid. Skoon as ek dit sê, maar verstaan jy, 'n openingsgebed is 'n openingsgebed, nie jou gebedslewe op datum. Doen dit in die binnekant. Gebed beteken daardie gebed, daardie woorde wat 'n Sondag sê, dink aan my. Ons kan dit doen. Hoeveel keer bid ons 'n kragtige gebed deur te sê, Here, help my. Wat is die EE3 internasionaal?
Waarvoor staan daai EE3? Die eerste is 'n nie massaveldtog of kansel evangelisasie. So jy gaan nie opgelei word hier om die kansel te staan of soos een van die groot predikers daar in die veld te gaan werk. Jy gaan hier wees om in jou plaaslike omstandighede, daar waar jy verlof hou, daar waar jy heen gaan as die Here jou stuur, Zambia, wat ook al, daar gaan jy wees om die evangelie uit te dra. Hoe maklik is dit as jy in die tou staan en jy staan voor 'n ou en hy is baie negatief, weet jy wat jy gelees, daar's weer 'n motorkar ongeluk, 12 mense is dood, kan jy dit glo? 12 mense, en dan beskuldig ons baie ouens op daai 12 mense, hoekom hulle dood is, die ou wat miskien te veel gedrink het, of wat ook al die geval, die oorsaak en ongeluk. En weet jy wat, dan kan ek die papegaai vraag inbring, maar ek gaan hom uitlos vir later, dan kan ek vir jou vra, Johan, het jy al daaraan gedink, as jy na ongeluk was, waar gaan jy heen? Kan jy sien hoe maklik kan ek inkom? Kan jy sien hoe maklik kan ek die vraag vra, as jy vannacht te sterwe kom, waar gaan jy heen? Waar ek net kan inkom en ek gebruik die media wat buitekant is, om met daai uit te praat, en ons gaan dit oefen. Ons gaan dit oefen en die ander gaan vir ons sê, wanneer kan jy op die regte tyd daar die vraag vra? Dan sê hy, toerusting sodat gelowiges evangelie op die natuurlike en nie 'n konfronterende wyse deel. As jy nie jou hart te lewe vir die Here gee nie, jou broer, gaan jy hel toe. Ek beloof jou dit. Kom aan. Of jy praat met die ou en sê vir my vriend, weet jy wat? Het jy al aan gedink as jy sterf, waar gaan jy? Het jy al gedink as jy jou lewe verander, hoeveel kan dit beter wees vir jou, vir jou gesin, vir jou kinders? Het jy al gedink wat die Here vir jou werklik kan doen in die liefde vir jou? En mense, weet jy wat, gebruik jy 2 vingers. Weet jy, as dit daan hierdie is, met al my sonde en my swakhede en wat ook al is, ek ken die Here nie eens. Ek sê, kyk hier die vinger langs en dis God. Hy sê nooit begewe, nooit verlaat. En as jy jouself afkap, as jy 10 keer 1 weg en jy is dood, maar God bly nog steeds. So weet jy wat, kyk hoe lief jy die Here jou. Moenie laat hierdie dinge jou onderkant. Gebruik jou hande en kyk wat maak jou hande wat die Here vir jou gegee het. Hy sê gelowiges word die inhoud van die evangelie geleer, dis daai boek wat ons het. Maar mense, ons gaan in die boek lees, ons gaan daar deur kyk, maar ons gaan baie meer praktiese gedeelte. Dinge wat ons bietjie kan gesels met mekaar en wat ook al. Jy leer die vaardighede om effektief te kommunikeer wat absoluut die waarheid is. Hier gaan ons vir jou leer om die reg te praat. Nie laat jy nie reg praat nie, maar hoe kan ek 'n ou bereik? Hoe is dit maklik? Toe ek vanoggend die instap het ek niemand geken nie. En niemand het my geken nie. En weet wat die hartseerste van alles gewees? Omdat ek niemand ken nie, hoe kan ek die evangelie aanbied as ek niemand ken nie? Dit moet erg wees, né? Maar toe stel hulle my voor, en ek sal julle name weer 'n keer moet vra, want ek onthou dit nie dadelik almal nie. So, en toe begin ek die name ken, en ek begin agterkom, maar weet jy wat, ek begin hierdie mense ken. Wat gebeur nou? Ons het 'n verhouding gebou. En omdat ons 'n verhouding het met mekaar, is dit maklik. Dis nie moeilik nie, want dis medekinders van die Here. Dis nie moeilik om hier te staan vanmôre nie, want weet jy wat? Ons wil almal opgelei word om vir die Here te werk. Dis wat belangrik maak. En dan sê die explosion daar, dit is nie 'n ontploffing. EE3 is nie daardie ontploffing nie. Hy sê dis nie ontploffing wat verwoes nie. Hierdie ontploffing is vermenigvuldig. So EE3 explosion, soos hulle dit noem, wat beteken ontplof, beteken nie ons gaan 'n bom daar neersit en ons uit mekaar uitskiet. Ons gaan die woord van God daar neersit, sodat dit kan vermenigvuldig. Een van die kragtigste wapens ooit. Geen mensgemaakte wapen kom by hom uit.
bom sal jou lewe vernietig, maar God se woord sal 'n nuwe hart in jou lewe sit. Amen. Dis wat belangrik is. Dan kom ons by die vermenigvuldiging, as so enetjie wat ons daai het, en dit is daai klein groepie wat daar is. Ons is nou 9, ons is 10 vandag. Kyk 'n bietjie, is ons nog elkeen 10 kan kry, wat ook al. Kan jy sien hoeveel meer mense kan daar wees? Julle 10 gekry en ons het 20, en kry julle 20, maar daar is ook elkeen 1, dan is dit al 40, en as daai 40 een kry, is dit al 80. Kan jy sien wat beteken die vermenigvuldiging daar? Dit beteken elke keer, wanneer ek met iemand praat, en sy hart en lewe vir die Here gee, dan vermenigvuldig die woord van God, soos hy gesê het. Hy is 'n waarmaker van sy woord. As ons kyk na die EE3, wat daar is, heel eerste is evangelisasie, die inhoud daarvan, die vaardighede. Tweedens, gaan julle geestelik groei, dit is baie belangrik, en kerklike nasorging vir die mense. Dit, die laaste een, is een van die belangrikstes. En ek is so bly dat hier vandag dames is, en ek weet van hulle het al kinders, en Armand binnekort is jy pa, en weet jy wat, dan gaan hierdie ding kom. Jy gaan dit beleef. As jy daai seentjie of dogtertjie daar los, en jy sorg dat daai kind droog gemaak word, en dat daai kind nie kos kry, wat dink jy, hoe gaan daai kind lyk na week? Jy sien? En later van tyd kan daai kind sterf, sy nie kos kry. Dit is wat julle werk is, wanneer daar die bekering ingekom het. En hy het sy hart en lewe vir die Here gegee. Jy weet hy dwelms gebruik. En jy praat met hom en hy sê vir jou, maar weet jy wat, Armand? Ek het alweer begin met dwelms. Wat gaan jou reaksie wees? Kom, enigeen van julle. Ek soek 'n eerlike reaksie. As jy dit nie gaan los, jy gaan nie help. Baie dankie. Baie dankie. Mense, kom ons wees eerlik. Ons moenie pretenders hier in hierdie kursus wees nie. Kom ons wees eerlik. Maar wat verwag die Here van ons? Gaan hy groei? Dit beteken ek vat die bottel melk van hom weg. Of gaan ek daar die geduld hê om te sê, my vriend, kom ons bid saam. Die Here gaan jou help. Moenie ophou. Ek gaan jou deel aan. Ek bel jou elke oggend sien. Bid daardie gebed oor omdat die bloed van Jesus sal beskerm. En as hy 2 weke nie drugs gebruik het of wat ook al, die prys om 'n bietjie. Dit beteken jy vat daardie groot man wat eintlik 'n geestelike babietjie is, en jy voed hom elke dag met die woord van God. Daardie man moet groei. Maar kom ons wees eerlik, wat doen ons? En daarom sal ons sien, ons gaan ons eie geestelike lewe hier begin groei. Ek sê baie keer, as ons kyk na die volgende ene, internasionaal, as ons kyk na die evangelie, die groot opdrag vir alle nasies, Matteus 8:9. Wat sê ons? Gaan dan heen en maak disippels van alle nasies. Mense, en ons sit nog baie keer met gevalle wat mense rassisties begin raak, of wat ook al die geval is. As die Here jou na 'n persoon toe stuur, dan stuur hy jou nie na 'n persoon toe met kleur. Ek kan nog nie in die Bybel, en julle kan my reg help in die Bybel kry waar die Here gesê, hy hierdie kleur en daai kleur, hy het almal van ons as mens geskaap. Almal van ons is mense. Almal het swakhede. Maar dis waar die verskil maak, waar ons kom om mekaar kan optel. Alle nasies. Ons moet baie keer bely en erken, ons word kwaad vir dinge wat gebeur. Ons voel nie gelukkig daaroor, maar ons moet ons gedagte gaan kry om te dink soos Jesus gedink het. Daardie vergifnis. En ek wil vandag vir julle sê, julle kan dit gerus gaan lees in Matteus 6, waar hy die Onse Vader het. Hy sê, Onse Vader in die hemel is, vergeef ons skuldenaars soos ons skuldenaars. Ons skuld is soos ons skuld. Ons kyk net in die tweede stuk. Ek verwag die Here met my vergewe. Ek bid dit. In die tweede gedeelte sê die Here vir my, ek het ook vergewe. Het hy nie 'n mooi voorbeeld gegee nie. Man het baie skuld, 10 miljoen rand skuld. En die koning kom en hy skryf 10 miljoen rand af.
En daai ou wat 10 miljoen rand se skuld afgeskryf het, gaan na ou toe wat hom 100 rand skuld en hy sit hom in die tronk. Kan ons sien die voorbeelde wat die Here vir ons gee? Ons gebruik die woord van die Here om ons lewens te voed en te rig en te bou. Dis belangrik. Leer my Here om te vergewe. En moenie dink dis 'n maklike ding. Moenie dink dis maklik. Dan kom hy daar sê die EE3 is in elke land in die wêreld en dit raak betrokke daarbey. Dit is die waarheid. EE3 is reg oor die wêreld. Dit is ingestel deur president Kennedy, Dr. Kennedy. En hierdie man het 'n gemeente gehad wat afgeval het na 17 mense toe. En die eerste EE3 klas wat aangebied is in Suid-Afrika was in hierdie gemeente gewees deur pastoor Rondman. Ek sal op een of ander tyd kry dat die Here kan verduidelik hoe dit gekom is. En wat baie belangrik is, as ons kyk na daardie gedeelte daar waar hy sê, reg oor die wêreld. Toe die Here met Dr. Kennedy praat, en hy doen wat die Here sê, het sy gemeente ongelooflik gegroei. En die Here het hom beloof dat hierdie kursus sal wêreldwyd gaan, en dit was so. Geen ander kursus het nog ooit stand gehou soos die EE3. Want weet jy hoekom? Is deur God ingestel en mense bied dit aan soos dit moet gedoen word. Dan kom ons by die toerusting. Nie slegs die evangelie nie, maar toerusting. Dit beteken julle het 'n boek en julle gaan toegerus word en julle gaan beginne werk. Ons gaan die ding begin doen. Jy getuig en leer ander ook getuienis. Daar gaan illustrasies wees. Ons gaan baie illustrasies gebruik. Ek sien hier is dames en hulle gaan vir ons 'n koek bak en dan gaan hulle 'n vroteier insit en kyk of die mense die koek gaan eet. Ek weet nie wat gaan werk nie, maar dis illustrasies daai. Verstaan? Hulle gaan 'n lekker koppie koffie maak en dan gevlieg daarin gooi en dan gaan hulle kyk of die mense tevrede is daarmee. So ek weet nie hoe goeie baksters julle is nie. Ek op hierdie stadium klink dit vir my dat julle nie hou van my gebak nie. Maar een ding moet julle onthou, dat dit is illustrasies. Ons gaan julle leer. 'n Maklike illustrasie. Jy sit op daardie stoel waar daar is. Man, dit is dan lekker om op die stoel te sit. Jy's gemaklik. Verstaan? En as jy jou lewe vat, gee jy jou lewe ook so. Vertrou jy die Here ook soos jy daai stoel vertrou. Ek het spesifiek vir vanoggend dopgehou. Nie een van julle mense het die stoel gevat en gekyk of hy stuk is. Julle het die stoel gevat en rustig, woeps, daar gaan sit. Julle kan 'n 4-voetige stoel vertrou wat kan breek onder julle en julle kan seer kry. En dan kom ons by die Here en dan wil ons hom nie vertrou. Wat almagtige God is. Ons gaan hierdie illustrasies gebruik. En mense, ons gaan lekker lag. Ons gaan foute maak. Want weet jy wat? As jy vandag 'n fout maak, is dit môre se ondervinding. Al ou wat nooit 'n fout maak as jy wat niks doen nie, en het ook nie ondervinding. So dis waaroor hierdie ding gaan. Die toerusting deur die lesing sowel as in diensopleiding. Die beginsels van effektiewe evangelisasie in die gemeente, die rol van die gemeente, dis baie belangrik. Hy sê die gemeente moet 'n gesonde liggaam en 'n liefdevolle familie wees. As julle pastoor Armand nie die geleentheid gegee het om hierdie kursus aan te bied, was EE3 nooit weer in hierdie gemeente aan. Nooit weer. Dit sê vir my een ding. Julle pastoor Henry is lief vir die Here. En dit sê vir my 'n ander ding. Hy wil hê die familie moet groei. Hy wil hê mense moet uitbrei. Dit gaan nie oor 'n groter kerk en dit gaan oor die liefde wat 'n familie uitdra. Hoeveel liefde is daar nog vandag in families? Hierdie familie is 'n familie wat lief is vir mekaar, deur dik en dun. Deur dik en dun. En dan sê die gemeente moet eensgesind wees in die uitvoering van die groot opdrag. Mense moet Armand ondersteun. Sy pastoor moet hom ondersteun in sekere goed wat gedoen word. Die groep moet hom ondersteun.
Want hy was bereid geweest om te sê, kom ons vat hierdie kursus, kom ons doen met hulle. Die aanslag wat op sy lewe kom. Dinge wat gebeur, het ons een om onthou. As 'n lewende God wat sê, die bloed van Jesus, laat die verderwer verby. Dit is so wonderlik, dat ons die bloed van Jesus kan afpleit op mekaar. Verderwer beweeg verby hierdie goed, want ek pleit die bloed van Jesus oor. Hy het geen keuse, hy moet verby. Maar nou sê die Here vir ons een ding, herinner my daaraan. So belofte, kom ons herinner die Here gereeld daaraan. Dan sê hy, geloofsverklaring, dit kom op bladsy 6, dit is die een wat ek gesê het, dat jy moet deurlees, en jy moet kyk daarna, en daar is dat se dinge. Die rol van die getuie, dit beteken, wat is jou rol wanneer jy uitgaan om te getuie? Die getuie moet 'n persoonlike ervaring van God se genade hê, en dit is die 2 vrae wat ons gaan leer, en daardie 2 vrae gaan ek vir julle reguit sê, julle kan ons soos 'n papegaai die boek uit leer, ek het nie 'n probleem nie, maar dis die eerste ding wat ek verander. Ons gaan die vraag so stel, dat hy nie soos 'n papegaai klink. Baie ons gaan vir jou sê, o, jy het die EE3 geloof. Sê, hoekom? Hy sê, hulle vra daai vraag. Net soos 'n papegaai. So dit is wat belangrik is. Dan, die getuie moet gereinig wees, geestelike inventaris, hy bladsy 1, 'n lewe van sondebelydenis, aanvaarding van Christus se vergifnis. Mense, hierdie sinnetjie daar waar hy sê, 'n lewe van sondebelydenis. Ons is nie volmaak nie, ons streef na volmaak. Ek het my eie lewe in baie dinge getoets. En baie onlangs het ek iets nuuts begin in my eie lewe. En ek het my denke gevat en met my denke begin praat. Wanneer ek in 'n situasie kom, wat dink ek eerste? Dink ek, wat gaan ek doen, soos die wêreld dit doen? Of dink ek, wat sê die woord van die Here? En dan kom mense agter, dat jou gedagte gaan nogal baie gou dink aan dinge van die wêreld. Baie van hulle. Waar die Here eintlik sê, bedink die dinge wat daar bo is, wat lieflik en looflik is. Wanneer jy hoor van iemand wat ernstig siek is, eerste wat jy dink is in daai kanker, wat maak hy? Of dink jy daar om te sê, deur sy wonde is daar genesing. Daai persoon sal gesond word. En wanneer ek bid, sê die Here, bid sonder ophou. So dit beteken, ek sien met my menslike oog dat daardie persoon ly, maar ek bely die woord van God onvoorwaardelik. Dit sal wees soos God se woord sê. Kan ek weer 'n kort getuie inbring van my eie lewe, ek is 'n praktiese ou, die Here gebruik my baie prakties. Hy laat my seer kry, ek moet leer, jy weet. My seun is 'n kaptein in die weermag, so 'n paar jaar gelede. En terwyl hy daar in die weermag gestuur om Loatla toe, en hy kom terug na 'n week en sê, pappa, hulle sê ek kan nie verder aan met die kursus nie, ek het nie die redes gevra nie, gebroke seun. Groot man wat huil, sê vir my huil klaar, haal my Bybel. Dis in Jesaja in. Maak die Bybel op, ek sê, Here, ek wil gou vir iets wys. Ek het dit onderstreep. Hy sê, ek sal jou kinders opvoed en hulle vreugde sal groot wees. En toe sit ek my 3 kinders se name daar. En toe my kinders se name daar insit, toe sê ek, Here, wat ek hier lees en wat ek hier langs my ervaar, verskil dag by nag. Ek aanvaar nie trane nie, van hartseer en verdriet nie. Ek aanvaar die woord van God, wat vir my sê, ek voed my kind op. En Here, u voed hierdie kind op, hy is in u hande. Laat dit wees soos die woord sê. Die volgende Vrydag, toe moes ek op my motorkar leen, wat ek nie maklik doen nie. En ek laat dat, hy het 'n majoor geword. 2 jaar terug is hy 'n luitenant-kolonel geword. Moenie God se woord onderskat. Moenie ophou om God te herinner aan sy beloftes. Daardie kind wat voel soos 'n verlore seun, 'n pa het elke dag gestap en hy het gaan kyk. Hoekom het hy gaan kyk? Hy het geloof in God gehad. Hy het geweet God gaan sy seun vir hom terugbring.
Hy het nie omgegee hoe sy seun gelyk het nie. Hy het nie omgegee hoe sy seun ryk nie. Maar weet jy wat? Kom ons stap elke môre uit in die geloof en sê, Here, weet jy wat? Ek bid vir my kinders. U sal hulle losmaak, U sal hulle vrymaak, U sal hulle bewaar, U sal hulle werke bewaar. Mense, kom ons herinner God daaraan. Dit is waaroor hierdie hele gedeelte gaan. Dat ons as mens jouself skoonmaak en vergewe. Sorry Here, ek is kwaad geword. Sorry vir hierdie ding wat gebeur het. Mense, weet jy wat? Die Here vergewe. Die duiwel sê vergewe. Ek is so bly, ek het eendag vir jou gesê, almal van ons het maar 'n verlede, en ek is ook die normale ou, jy weet. En 'n ou sê eendag vir my 'n sekere ding wat ek in my lewe gedoen het, jy weet. So nou en dan het 'n mens maar 'n bietjie woende losgemaak en sulke ding wat nie die regte ding is. Jy lewe nie beklei as gees nie, verstaan? En wie het ek hom so kyk, was die Heilige Gees so getrek, sê vir hom, ryk gou jou hande. Want hy ryk so, ek sê, stink dit, ek sê, kom vry dit. Ek sê, jy my verlede krap op, ja. Ek dink dat stink, so jou hande moet ook stink. Verstaan die mense? God het vergewe, hy praat nie eens daar, wie gee hierdie ou, laat hy gaan krap, sy hande gaan stink. Sy hande gaan stink. Jou verlede het God afgesny. Moenie daaroor praat nie. As 'n ander dit sê, dan sê, ja, ek kan nie daai ou heeltemal onthou nie, maar hierdie ou wat vandag voor u staan. Sien daai. Ons moet begin reg bely. Want mense breek jou af en hulle kritiseer jou en hulle hou jou vas dat jy niks kan doen nie, omdat hulle jou verlede voortgooi. Dit is wat baie, miskien nog baie belangrik is. Gees vervul. Daar kom ons by word met die Gees vervul, die 3 gesprek, toegewy slegs deur die Gees. En mense, as ons kyk na daardie gedeelte, word met die Gees vervul. Dis belangrik, dat as ons nie met die Heilige Gees gevul is nie, dat daar vir jou gebid sal word om die Heilige Gees gevul te word. Die Heilige Gees is altyd daar om 'n mens te help. Hoeveel keer het ons al 'n stemmetjie gehoor, en dan doen jy dit nie, dan sê, ag, het ek maar om pad gaan. Dis die Gees van God. En onthou net een ding, jy het jou vleeslike lewe waarin jy groot word, 40, 50, 60 jaar, wat ook al die val. En jy het hierdie wil, en as ek nou tot bekering kom, en die Heilige Gees sê, jy moet dit nie doen nie. Hey, maar ek het al vir 60 jaar dit gedoen en niks oorgekom, maar vir 60 jaar het jy nooit besef dat jy verkeerd ding gedoen het. Vir die eerste keer kom die Heilige Gees, en hy sê vir jou is verkeerd. En dis waar ons gehoorsaamheid moet inkom. Wanneer ons die Heilige Gees lei. Verbind jou tot die bediening, maak jou verbintenis. Dis op die geel bladsy, ons gaan later daaroor praat. Dit beteken op daardie bladsye gaan ons invul jou naam en jou van en alles in detail. Dis dit gedeelte wat ek ook vra. Skryf my jou naam op daai geel bladsy wat jy graag op jou sertifikaat wil hê. Die groen bladsy waar daar as jy sien het klomp sulke streepies en ons gaan vir Armand daai werk doen. Hy gaan elke keer in julle boeke afmerk, julle lesing 1 bygewoon, lesing 2, lesing 3. En as ons 3 lesings op 'n Saterdag doen, gaan hy al 3 lesings afmerk. En ons gaan seker maak hoeveel keer het ons gepraat in die diensopleiding. Ons gaan ook, as ons by die kursus aangaan, gaan ons daarom so breekkansie kry. Ons gaan 1 lesing doen, dan gaan ons 'n bietjie bene rek, 'n bietjie water drink en 'n bietjie koffie of wat ook al is, en dan gaan ons terugkom. Anders dan gaan dit definitief te lank sit wees. Dan kom ons vertrou die Here om jou daartoe in staat te stel. As jy dit ernstig opneem, sal dit lei tot 'n gesonde gebedslewe. Mense baie ons vra, en weet, dis nie 'n probleem nie, want Petrus het ook gekom. Hy is die enigste wat die guts gehad het om te sê, Here, leer ons bid. Ons wil bid soos ons hoor jy bid. Hy was nie bang nie. Hy het gevra, hoeveel van ons het al na die pastoor toe gegaan, sê pastoor, leer my 'n bietjie bid. Vertel 'n bietjie vir my van gebed. Kom ons wees eerlik. Die impulsiewe Petrus het nie omgegee wat al die ander disippels of al die mense, Here, ek wil leer om te bid.
daardie gebedswiel het ek baie jare terug gekry. Wat ek vandag, ek gee dit uit. Ek was op moedverlore vlakte gewees. Down and out, so die Engelse sou sê. En ek het vir die Here gesê, Here, ek weet nie wat om te doen nie. Ek weet nie eens hoe om te bid nie. Ek is down and out. En weer op 'n Saterdagmôre stap ek en kyk in die posbus en hier lê 'n briefie en daai gebedswieletjies op daai brief. En ek het hom gevat en ek het begin bid en ek het die Here gesoek en aanbid. Die Here het my werklik opgetel. En ek wil vandag vir julle aanmoedig. Moenie ophou bid nie. Vat daai krisis, sit hom voor die Here neer. Wees soos 'n kind. Wat doen 'n kind? Mamas, hulle vat daai lekker goed, dan eet hulle alles op. Dan gaan kuier hulle nou net by Tannie Sannie. Hulle het nou al hierdie lekker goed. En by Tannie Sannie staan net so groot bak lekker. Wat doen daai kinders? Kom. Maar wat, hoe voel ma? Kom, nie paas en die maas. Hoe voel maas? Hoekom is julle nou kwaad vir die kind? Kan julle sien wat doen mamas? Hulle is kwaad vir die kinders. Pa sal so met 'n goeie oog kyk, jy weet, en as pa kyk, dan is die mense 'n bietjie rustig. Wat leer die Here van ons daaruit? Wees soos 'n kind. Jy het nou net vir die Here gevra, Here help my. En toe jy weer kantoor instap, is daar 'n nuwe krisis. Ek kan nie weer vir die Here vra nie. Hier staan 'n nuwe boksjes. My pa het my geleer, ek mag nie vra nie. My ma het my mooi maniere geleer en gesê, weet jy mag nie weer eet, want jy nou net gee. God se manier is anders. Hy sê, vra wanneer jy wil, wat jy wil. Kom ons vat voorbeelde. Wie van julle hou van iets wat nie lekker is nie? Wat se tipe lekker goed hou jy nie van nie? Hou nie baie van chips. Jy hou nie baie van chips nie. Wat? Ek het nie gehoor nie? Chips. Ja. So reg. Hy hou nie baie van chips nie. Kom ek sê ek gee jou 'n groot pak lekker goed. En almal wat in hierdie klas is, vat alles en los dit vir die chips, hoe gaan jy voel? Nie baie goed. Nie baie goed. En dit gaan nie lekker wees nie. En wie wat sê die Here vir jou? Hy sê alles waarvan jy nie hou nie, gee dit vir my. Here, ek hou nie van hartseer nie. My kind gee dit vir my, ek kan jou blydskap gee. Here, ek hou nie van siek. Hy sê my kind gee dit vir my, ek gee jou gesondheid. God gaan alles vat waarvan jy nie. Hy gaan tot jou chips. En hy gaan vir jou lekker sjokolade gee. Want dis wat die Here vir ons wil gee. Dis wat hy vir ons wil doen. Mense, kom ons gee die goed waarvan ons nie hou vir die Here. En as jy het hom gegee het en jy stap aan en jy sien hierdie bak lekker goed en daar sjokolade, dan vat jy 2. Dan vat jy 2. Ons moet nie skaam wees, ons moet doen wat die Here wil hê ons moet doen. En dan sê hy, as jy dit ernstig opneem, sal dit lei tot 'n gesonde gebedslewe. Is ons werklik ernstig met dit wat ons vandag doen? Is ons regtig ernstig om te sê dat ons gaan kyk na ons eie gebedslewe? Daardie gebedswiel, Deel van die tippers, die lees op die Deel. Lees net die teksies wat daar is. En kyk 'n bietjie op die Here nie praat. Die beste gebed wat daar ooit is, as jy die woord van die Here wil maak. Ek weet nie wat om te bid, die Here. Kyk waar begin die Here in Psalm 1. Hy sê jy's soos 'n boom wat geplant is by waterstroom. Wat sy vrugte op die regte tyd dra, wat 'n skaduwee sal wees. Kyk wat in God vind. Jy voel soos 'n verdorde boom in die woestyn. Maar wat sê die almagtige God wat jou geskaap het? Ja, kyk wat dink jy van jou. Vat daai beloftes in wat hulle. Vat daai beloftes in staan op hulle. Sê Here, kyk wat sê hier en kyk wat beleef ek. En wees soos daai vrou. Kan ek die Engels gebruik wat sê daai nagging vrou wat by die koning gaan nag het en genag het tot die koning sê vergeef haar hiervan. Kom ons vat die voorbeelde uit die Bybel. Here, as sy aanhou vra het en sy gekry het wat sy wil, gaan ek dit ook. Kom ons wees 'n bietjie realisties en wees soos 'n kind. Evangelisasie word deur gebed
geondersteun en dis hoekom jy vir jou gebedsvriend moet kry. Ek wil net een waarskuwing by daardie gebedsvriend sit. Moenie vir jou gebedsvriend kry wat vir jou moet bid oor 'n krisissaak en hoor jy die hele gemeente mee af. Kom ons moet eerlik wees, kry vir jou daai gebedsvriend wat vir jou bid. Vrydag aand dan bel jy hom. Dan sê jy vir hom, Armand, ek wil jy moet vir my bid. Want ek gaan Saterdagoggend EE3 toe. By die Here my help. Ek het 'n gebedsvriendin wat vir my bid waar ek vandag staan hier so. Dis gebed wat maak dat ek hier staan. Wanneer daar 'n klas aangebied word, dan tel ek die telefoon op en ek sê, bid vir my. Ek het wysheid nodig. En ek is so dankbaar bly dat ek vandag vir julle kan sê, kry vir jou gebedsvriend, daai blou boekie, skryf jou naam, jou 2 gebedsvriende se name daar. Bel hulle, sê weet wat, ek het 'n krisis by die werk, bid vir my oor hierdie krisis. Kom ons kyk of dit gaan werk. Toets dit. Dan sê getuienis binne verhoudings word in EE3 aanhaal, ons gaan naby kom, en kom ons kyk gou 'n bietjie na 'n paar van hierdie bestanddele van die EE3 opleiding. Heel eerste daar sê is 'n weeklikse voorbereidingswerkopdrag. Ons gaan daai gedeelte verander. So ons gaan op 'n Saterdag kom en ons gaan meer lesings aanbied as wat normaal is om die kursusse op 'n baie korter tyd klaar te maak. En dan sê lesings duur ongeveer 1 uur, skriflesing, gebed, huiswerkkontrole. So daardie gedeelte is ons oop met 'n gebed. En as daar iemand is wat 'n skrif op sy hart het, moet hy dit doen. Hoekom gaan ek nie daai skrifgedeelte soek? Die Here het met iemand in hierdie week gepraat. En daardie skrif is vir ons almal. Dis baie belangrik om daai skrifgedeelte te bring. Huiswerk, dit is Armand se werk. Hy gaan kyk en hy gaan merk hoeveel oudjies is daar. En ons gaan 'n bietjie vra oor seker. In diensopleiding besoek nuwe intrekkers, winkels, bure, vriende, gebedsvriende, wat ook al. Wat gebeur hier? Daar waar ek met iemand gepraat het. Onthou net, dis deel van jou diensopleiding. As jy getuig het van iemand of met iemand gepraat het, dan sê jy vir Armand, ek was in die bank en ek het met hierdie persoon gepraat. En dit word afgemerk, dis deel van jou diensopleiding. Daar waar jy buitekant is, dis dit wat jou leer om vrymoedig te word. Dis baie belangrik. Gebedsvriende, kontak hulle so gereeld as moontlik. Vanaand in hierdie kursus is baie belangrik dat ons dit kan doen. Die doel van die EE3 om God te verheerlik deur die gemeentes wêreldwyd toe te rus deur vriendskap, evangelisasie, disipelskap en gesonde voeding. Dit is die evangelisasie. Daar waar jy buitekant gaan en iemand van praat. Getuig teenoor mekaar. En dit gaan ons lesings vir die dag wees. Volgende week gaan ons begin en ons gaan die lesings, 2 lesings vat, waar julle gaan sien, ons deel hulle op in 'n verhouding wat jy bou. Hoe bou ons verhoudings met mense? Hoe doen ons die evangelie aanbieding? Dan gaan ons, nadat hy aangebied is, die evangelie, hoe kom hierdie persoon tot oorgawe? En hoe help jy daai gebed van die oorgawe? En dan vat ons die laaste gedeelte, die geestelike groei. Hoe pas jy daai bekering? Hoe gaan jy na hom kyk? So ons gaan hulle opbreek in stukke. So 1 week gaan ons dan nou hierdie gedeelte doen, kom ons sê verhouding bou en die evangelie aanbied. En dan gaan ons vir jou leer waar jy bid vir die ou, hoe jy gaan bid vir hom. Ek het ook 'n gebed wat ek vir julle sal gee wat julle kan na kyk, maar julle sal agterkom dat die gees van die Here is daar. Julle sal ook agterkom, die boek sê dat jy moet eers bid en dan bid daai. Ek sê byvoorbeeld, daai gedeelte het ek ook verander. Jy bid dat daai persoon agter jou aanbid. As ek nou vandag sê en ek pinpoint sommer iemand en ek sê bid vir my, dan stel ek jy so op daai sport en jy so bang en jy weet jy kan nie dit. Maar wanneer jy vir daai persoon bid, en die voorbeeld daarvan is om te sê Vader, vergewe my, en dan bid hy Vader vergewe. Ek is 'n sondaar,
Verstaan jy, hy moet dit wil hy nie jy, asseblief. Daai gebed is wat hy moet wil hy. Maar om hom te help om daai gebed te bid, bid jy agter hom, laat hy agter jou aanbid, en dan vat jy die gebed onder hom uit, jy bid verder. En dit is wat belangrik is. Baie dankie vir vandag se sessie wat daar was, en as die Here ons spaar, sien ons volgende week. En hierdie week bid ons vir mekaar. Hierdie week gaan ons vir die Here vra, Here, maak hierdie groep die sukses wat U wil hê. Onthou een ding, ek het nie gevra nie. Almal van julle wat hier sit, het gereageer op Matteus 18 vers 19. Gaan dan heen en maak disippels van alle nasies. So as jy nie verder gaan nie, gaan sê vir die Here. Sit jou bedanking by hom, ek kan Vader nie, ek het vir my. So hierdie kursus het jy gedoen, wat die Here vir jou sê, jy kan gaan merk in jou Bybel. Here, ek het vir die eerste keer daar die woord in my lewe sien waar. Amen. Ek het dit gesien, want ek het dit gesien. Baie dankie, dankie Adam. Dankie om dan. Dankie, Daan. Dankie.